There is something about her strength that gives me a funny, fluttery, steep feeling in my stomach. We shift about on the mat, both of us on our knees, grasping each other's jackets. I sense a moment of relaxation and take the gap, pushing her down with all my might. I throw myself on top of her, pinning her beneath me. Is there enige berouw, spijt bij jou over wat ik gedaan heb? Dat is niks gespijt nie. Ek is net blij dat ek die vrijheid gehad om myself te wees. En ek is net jammer dat my kinders en my ouers en enige ander mens seer gekry het deur die hele affair. Ja, daar is een paar dinge waar ek spyt is en een paar dinge waar ek baie sleg gevoel het. Ek is nie spyt dat ek som Michelle opgeëindig het nie. Ek is spyt dat die kinders so seer gekry het en ook al ex-man. Hy is een rarige oulike ou en weet het, is moeilik om nie sleg te voel nie. En ek denk oor die jare weet, voel jy my skuldiger goed is en dit eet jou maar op, want weet wat doen jy, want jy sien het elke dag. Maar oor die algemeen is ek nie spyt dat ons by mekaar gekom het nie. Ek is baie lief vir Michelle en ja, ek dink, as ons nie by mekaar uitgekom het nie, sou dit baie erger gewees het, dat sy baie meer seer gemaak het, vir my persoonlik.